Slotsom. So sake nou staan, stuur ek vir jou poskaart, sodat ek in vrede kan gaan. Warrelwind woorde is 'n nagswart ink, geskryf met klinkers wat keer dat die brief sal sink. Gedagtes wat vlerke kry en beloof om ons ver te vat. Wonder bewonder, het jy my nog lief, my skat? Daar was 'n stuk glas tussen my en jou. Jy het dit gebreek en bewys dat ek jou kan vertrou. Ons versteek ons geheime in 'n kus en sleutel dit toe met 'n gewete sleutel, wat net ons twee kan uitwis. 1 + 1 = 1, maar jy was net vir my geleen. Jy was vasbeslote dat ek die ring sou dra. Ek was geslote en het jou gelos nog voordat jy kon vra. Na al hierdie jare, is dit waarom jy steeds sukkel om my te lees? Hardkoppig stoot ons die mense weg, wat net naby ons wil wees. Voordat ons mekaar verkeerd verstaan, sny my brief se vlerke af en deel jou geheime met die maan. Vaarwel. Ek los jou met 'n vraag wat die brief laat swel. Sê vir my, my lief, het jy my nog lief? Of het jy my net lief, omdat ek jou lief gehad het? Geskryf deur Hilde Kreur, gelees deur Margaret Bennett.